Dis tyd vir Bravo, elke donderdag aand om 9 net hier op Kyknet. Ons klinke glasie saam met Sari wat haar 75ste verjaarsdag vier. Die Afrikaanse vrou besef hoe groot haar rol in hierdie tydskrif is. Maak 'n draai by binnelanders akteur Gerald Stein. Gaan jy nou soos Bonnie stories sit waaraan jy in is? En dan klop ons aan vir 'n kuier by Andriet Delahaap. Reek omdat jy sien wat binne ingaan. Mense, kan julle dit sien? Dis Bravo, hierdie donderdag aand om 9 net op Kyknet.